Goeiemôre elkeen. Welkom weer voor oggend by ons oggendoordenking op hierdie donderdagoggend. Nog een dag dan is hierdie Grendelstaat 'n bietjie makliker vir ons. En nie baie nie, maar ons sal môre daarom kan gaan stap en gaan draf en gaan fietsry as ons wil. En dit gee tog 'n hoop op iets anders as wat ons in die afgelope paar weke gehad het. Ek gaan volgend voort met ons gesprekke oor wie is ek in Christus as verlosser? Wie is ek as persoon? En ek lees volgend vir ons 'n paar verse saam uit 2 Korintiërs hoofstuk 12. 2 Korintiërs hoofstuk 12, ek gaan daar lees vanaf die 7de vers. En dat ek my oor die vertreffelijkheid van die openbaringe nie sou verhef nie, is my 'n doring in die vlees gegee, 'n engel van die Satan, om my met die vuist te slaan, dat ek my nie sou verhef nie. Hieroor het ek die Here 3 maal gebid, dat hy van my sou wyk. Hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Daarom het ek behaag in swakhede, in mishandelinge, in node, in vervolginge, in benoudhede, om Christus wil. Want as ek swak is, dan is ek sterk. Geliefde, dit is vir ons 'n baie bekende gedeelte, waar Paulus kom praat oor die doring in sy vlees, oor dit wat hom geplaai het, oor dit wat hom verhinder het. Precies oor wat hierdie doring in Paulus se vlees was, weet ons nie. Daar's baie bespiegelinge, baie teorieë. Maar dat het iets was wat hom geplaai het, gehinder het in sy dienswerk, daarvan is ons seker. Ons kom vanoggend en die verse wat ek beklemtoon het, kom sê vir ons, ek is tot alles in staat deur Christus. Filippense 4 vers 13 kom Paulus ook en hy sê aan die gemeente in Filippi, ons is tot alles in staat deur Christus wat ons krag gee. En vir jou en my is hierdie vers nou in besonder groot bemoediging. Maar kom ons dink 'n bietjie aan daardie hoop wat dit vir ons bring wanneer ons regtig verstaan wie ons is. Ons het die afgelope paar dae op verskillende plekke stilgestaan. Dink aan die hoop wat dit aan ons gee wanneer ons verstaan ons is God se kinders. Die hoop wat jy en ek sal hê as ons verstaan, ons is vergewe en ons is vry van veroordeling. As ons verstaan, ons is God se meesterstukke wat hy met sy hand gemaak het, ons is meer as oorwinnaars. Die hoop wat die wete sal gee dat ons nuut gemaak is in Christus. Dat ons veilig is van die bose, dat ons burgers is van die hemel, soos ons gister gehoor het. Dit is dan eers wat ons ten volle regtig tot alles in staat sal wees deur Christus se krag. Nie net in staat sal wees tot 'n paar dinge of sekere aspekte nie, maar alle dinge in jou en my lewe. In werklikheid kom die Here deur sy woord en hy kom sê vir ons juis in ons swakste oomblikke, in daardie oomblik wat ek op my moedeloosste is, in daardie oomblik wat ek voel ek kan nie meer aangaan nie, in daardie oomblik wat ek net wil handdoek ingooi en wil tou opgooi, in daardie oomblik is dit wat Christus se krag volmaak word. Ek sê weer, daardie oomblik wat ons net wil moed opgee of handdoek ingooi, is die oomblik
die precieze oomblik wanneer sy machtige kracht 100% gewaarborg is. Want wanneer jy en ek zwak is, is hy sterk. Deur die kracht van Christus kan niks hou vas op jou en my kry nie. Ja, ook en in besonder in hierdie tyd waar jy en ek dalk swak voel en moedeloos voel en nie weet waar na toe. Niks kan hou vas op my kry nie, nie vrees nie, nie bekommernis nie, nie twyfel nie, nie nederlaag nie, nie moedeloosheid nie, nie eensaamheid nie, nie swaar kry nie, nie pyn nie. Maar jy en ek dan so dikwels terug daarvan, want dis nie lekker nie, dis ongemakkelijk. Maar ons moet ons houding verander, en ons moet nie terugdeins vir die vrees en die bekommernis en die moedeloosheid en wat ook al oor ons pad kom nie, maar ons moet regop staan en ons moet die kracht erken wat binnen in ons is. Want die Here Jesus het sy gees nagelaat en hy het gesê, dieselfde kracht, dieselfde gees waardeur ek wonders gedoen het, is in julle. En hy het gesê, ons kan nog groter wonders as hy doen. Kom ons onthou dit vandag, as ons in hierdie vrees aanjaande situasie dalk in ons pad is. Kom ons onthou dit, as daar dalk 'n dreigende gedagte in ons kop kom. Kom ons onthou, jy onthou, dat jy dit kan oorwin deur Christus se krag wat hier jou werk. Jy hoef nie alleen hierdie moeilike dinge te doen nie. Al wat jy hoef te doen, is om hierdie waarheid jou eie te maak. Die waarheid dat jy in Christus alles kan doen. Die waarheid dat al wat nodig is, vir jou is om te vertrou, dat die Here God sy volmaakte ewige krag aan jou sal voorsien. Ek sê weer, Filippense 4 vers 13, dis my uitdaging vandag, as jy stap en moedeloos voel, en nie weet waarin jy moet gaan nie, Filippense 4 vers 13, sê dit die hele dag vir jouself op, elke uur, ek is tot alles in staat, deur Christus, wat my krag gee, want met daardie krag kan ek en jy, wondere verrig. Die Here het gesê met daai bietjie geloof, die geloof van 'n mosterdsaadjie. Die geloof dat hy vir jou krag gee, kan jy berge versit. Niks kan ons van sy liefde skei nie, omdat hy aan ons die krag gee. Kom ons dank hom daarvoor vanoggend. Onse liefdevolle God en Hemelvader, wat 'n voorreg vir oggend om hierdie nuwe dag in u krag te kan begin. Wat 'n voorreg om te kan weet, u krag is vir ons genoeg. U krag is oorvloedig. Niks is groter en sterker as u krag wat u vir ons gee nie. Geen bekommernis. Geen vrees. Geen twyfel, geen nederlaag, geen moedeloosheid of eensaamheid of swaar kry of pyn nie. Help ons Here om nie terug te deins nie. Help ons om nie te soog nie, maar om op te staan en te weet, my krag is van die Here. Ja Here, dit wat ons elke Sondag kom bely in die begin van 'n diens, as ons sê waar sal my hulp vandaan kom, dan sê ons as gemeente, my hulp is in die naam van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Help ons Here om in hierdie dag, hierdie krag met 'n wêreld te deel, wat moedeloos is en vrees het en pyn het en bang is. Want ons weet, U gaan aan ons die krag gee om te kan opstaan. Help ons om dit te deel in hierdie dag. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Geliefdes, ons gaan vanoggend weer saam sing. 'N groot gunsteling hier by Gereformeerde Kerk Amandsom Touty. Skrifbreiming 12-3, waar ons kom bely wie die Here is en wie ons glo.
Liefde gaan hierdie dag in met sy krag en die wete, jy is tot alles in staat deur Christus wat jou krag gee. Ek wil almal herinner, vanavond om 7:00 begin ons met die derde gedeelte oor ontdek die Heidelbergse katechismus. Ons gaan specifiek vanavond kyk Sondag 9-13 waar ons begin met die verlossingswerk. Verlossingswerk van Christus wat vir ons op die eind op die plek sit waar jy en ek vandag is, want is in hierdie verlossingswerk en deur hierdie verlossingswerk wat ons kan glo, wat ons glo. Ek hoop om elkeen vanaand te sien om 7:00 en dan môreoggend ontmoet ons mekaar weer om 6:00 vir ons oggendoordenking. 'N geseënde dag vir elkeen.